Okay, hierdie liedjie was hierdie stukkie musiek was eintlik net 'n introduction gewees vir Veronica wat maar meer 'n blues shuffle is. En toe het ons almal in die ding begin like en almal begin. Ek het dit alheen gespeel eers en toe het almal bygekom en elke dans die bass en almal het so bydra gelewer en toe word dit 'n liedjie en sy naam is Chicken Food. En wat ek doen is ek het my gitaar is anders gestem. Daar seker nou nie, daar's maar 'n standaard manier om te stem, maar ek het gedink om altyd my E strings top en bottom te detune na D toe. Dan kan jy lekker oop D speel met 'n bas, deurlik saam praat. Nou die liedjie gaan so dat so ek sê dit was nie 'n jam in die begin, maar ons het hom bietjie aangepas en hy loop nou nogal lekker. So 'n shuffletjie.